Die tweede stapper wat ik in die COVID tyd vir ons stuur, is die een oor hoe kom ek eintlik kerk toe gaan, bid en Bybel lees, want ons is bietjie in 'n tyd wat die discipline nou nie toegepas kan word, eintlik van self nie. Ons kom nie by die kerk maklik uit nie, en as dit vir jou sosiale geleentheid was, dan het mense ander maniere, en ek wil het nou nie aanbied omdat ek bekommerd is, jy gaan nou later nie meer wil kerk toe gaan nie. Ek wil eintlik hierdie tyd gebruik om vir jou eintlik te vertel hoe kom dit so is. Nou, daar is een spreekwoord wat sê, jy kan een perk by die water bring, maar jy kan hom nie maak drink nie. Nou, toe ek een kind was, moes ek twee keer op een sondag kerk toe gaan, ek het in een pastorie groot geword, weet nie, en dan word gesê, moet jy jou Bybel lees, en jy moet bid, en iewers sê, daar goed net nie vir my, het was nie vir my genoeg gewees, nee, een mens moet verstaan, hoekom jy, en die wortel voor die neus, moet mens verstaan, hoekom moet een mens eindelijk, die goed doen, en kan toch nie net wees om kerk te gaan nie, en kan toch nie, moest nie net wees om Bybel te lees, nie. Tot ek een boek gelees het van Richard Foster, en so het hy die boek in die handen kan kry, so ongelooflike boek om te lees, The Celebration of Discipline. Nou, in hierdie boek begin hy om te sê, luister, ons moet verstaan wie ons is. Hy sê, ons is eintlik soos prismas wat God gemaakt het, deur wie hy sy lig wil laat skyn. Ons kan nie self sy lig skyn nie. Sy lig is die liefde, die goddelike liefde, en dit kan jy net doen en weerkaats as jy in God sy lig gaan lê. Nou weet ons, die ou experiment wat ons gedoen het, dat as jy lig deur prisma stuur, dan maak dit die reënboogkleure, dis waar reënboog ook vandaan kom. Maar om dit te gebeur met die prisma in die lig lê, en die tweede ding wat moet gebeur, die prisma moet op die regte hoek lê, sodat dit dan gegooi kan word, sodat dit gesien kan word. En hy sê, dis dieselfde ook met disiplines. Die disiplines is dit wat ons vashou in die lig van God. En as een mens daarin kan snap, dan denk ek verander geloof heeltemal in die lewe saam met God ook. Nou, in 1 Korintiërs 4 vers 12 sê Paulus, God wat gesê het, laat aan lig skyn, het ook in ons harte een lig laat skyn, die prisma, om ons te verlig met die kennis en heerlikheid van God, wat van Christus Jesus uitstraal, en ons weet die heerlikheid van God, is sy liefde, wat hy vir ons wil gee. Nou, wat hy dan sê, is die prisma word in die lig gehou, en die regte hoek gehou deur disciplines. Disciplines, Engels is disciplines, is seker goed wat jy doen, maar dit gaan nie oor disciplines nie. Het gaan oor hierdie disciplines wat die prisma in die lig hou. En as mens nou mooi na dink, dan maak het vir jou baie sin. En hy het dan die disciplines opgebreek in drie hoofdtypes, die na binnengerigte disciplines, na buitengerig en ook die gesamentlike disciplines. Nou, die na binnengerigte disciplines is die goed wat jy doen, soos om Bybel te lees, om te bid, bykie daar oor na te dink, meditasie, contemplatie is wat ons doen in die stilwoorddienste, wat jy in die verhaal inklim, gebed en studie. En weer eens, elke keer, as jy Bybel lees, dan kom jy ons nader aan die lig, en jy nader aan die skepper. So die woord bring ons natuurlijk, by God sy mond uit om te hoor, wat hy sê, en gebed bring hom uit by ons oor, en vast focus ons op God, en studie help ons om dieper te dink daaroor, meditasie. So, het gaan nie daaroor nie, het gaan dat jy by God sy lig lê om sy heerlikheid te verstaan. En dan die na buitengerigte is, wat maak jy daarmee? Een lewe in eenvoud om te sê, ek moet ook oorhou, dat ek gee vir mense, en weet wat armer is as ek, ek moet iets van Jesus wys, gehoorsaamheid, weet aan die wet, wat sê, ek leef volgens, as ons nou na die wysheidsoog kyk, na God sy liefde, na God sy gebod, want ek is sy kind, en empathie met ander mense wat nood het, want ek is soos Christus, en dan ook diens, lewer ek in kerk of in 'n gemeenskap om ophouding te doen, en dan sending en barmhartigheid is die goed wat ek dan buitenkant te doen, die goedheid. En as ek hierdie goed doen, dan word ek mos nou God in aksie, en dan, en julle weet hoe is dit om van mense goed te doen, is dan wat jy goed voel, en dan voel jy die liefde van God straal deur jou, werk deur jou, jy weet as jy ander mense leer, of onderrig,
of in die kerk dienstbaar is of in die koninkrijk dienstbaar is, dat gevoel wat jy krijgt. So dis die na buitengerigte disciplines. Maar dan is ook die gesamentlike disciplines wat die kerk nog altijd gedoen het, is in sy samenkomst te, en dis in eredienste, het jy skuldbelijdenis, het aanbidding, het lofprysing, jy is lering, die goed wat ons nou eindelijk nie meer net met mekaar kan wees nie. En wanneer jy hierdie doen, jy weet ons hoe voel jy as jy te kerk uitkom, ek voel jy dis die voel jy of jy goed gedoen het, jy voel of jy na by Godse hartklop was, of jy in die zuin van sy liefde is. En wanneer jy eerlijk daar is, dan is dit wat ons in die ander snipper gesien het, dit is geestelike beoefening van geestelike intelligentie. En as jy dan so by God is, dan is jy anders. Nou, wat ons in die gemeente probeer doen, en ook in die tyd steeds, is om vir jou die dagelikse brood te steen, om jy te lees nie, is om jou prisma by lig te hou. Doe moeite dan, die wekelikse eredienst, wat ons uitsteek, weer is anders te. Maar luister daarna, kry jouself in discipline te hê, om te luister wat God vir ons sê. Ek probeer bloot sê wat die Heere vir my sê, probeer ek vir jou sê. En dan die Getsemane diens wat ons uitstuur, wil jou help om op een ander manier stil te word by God. By persoonlike gerigtheid. Natuurlijk die eerste, tweede een gaan oor die gesamentlike aanbidding en ons maak die beste daarvan sing hard saam. Die fat bike gebed wil jou ook help om vir gebed te word en voor gebid te word. En dan het ons sendelinge met die dankoffer wat ons kry, kan ons hulle steeds onderhou en vir hulle bid, en ons gebedsversoeke wat uitgestuur word, weet ons ook, ons preek, wat ek eers te gemaakt het, wat verduidelik hoe gebed is, sorgvry, dat gebed die gebed gee van jouself vir God, via God, vir iemand anders, dis die quantum theorie van gebed, so weet as ons het dees teen, jy sê nie, Here, dink asjeblief aan Susan, of in die tyd van COVID, dan kry sy haar kracht by jou, of jou pa en jou ma, of hou hulle veilig, dan is het so. Dit is die disciplines. Dit is hoekom ons kerk toe gaan, bid en Bybel lees, is so dat Godse heerlikheid deur ons kan spoel en kan skyn, en dat mense dit sien. Die spreekwoord sê, jy kan 'n perk by die water bring, maar net jy kan besluit om te drink. Ek hoop, jy doen het en dat het vir jou ongelooflik aangenaam is om te drink uit die fontein van die lewende water en dat die mense wat saam met jou leef die verskil elke dag kan sien. Baie dankie, jy saam geluister het. Baie sterkte ook in die tyd.